lank, lank gelede, in 'n wêreld nie veel anders as ons eie nie, was daar twee families. Hulle was ewe statig. Al verskil tussen hulle was hulle kleur. Die Capulette en die Montekies. Aan een kus het hulle gebly, maar baie geslagte lank het hulle oor die sand en die see gestry. Die Vete was al so oud. Almal al vergeet het hoe, waar en wanneer dit begin het. Onder hierdie vyande was daar 'n verliefde paartjie op wie daar 'n donker toekoms gewag het.
Borrel en brys, daar's moeilikheid huis. Prins? Majesteit. Dis genoeg. As julle ooit weer die rus en die vrede op hierdie kus versteur, gaan julle met julle lewens daarvoor betaal. Julle voorland is Haai Eiland weesgemaak. Het jy my sien beklaai? Jy moet erken ek was goed. Ek het daai Capulet skoon fin voos geslaan. Ek sien jou, die Capulette was gelukkig dat die prins daar aangekom het. Anders was hulle teen hierdie tyd viskos. Ben vol jou, my vriend. Ek het 'n voeltjie oor fluit dat die Capulette vanaand groot makketie gaan hou. Sal ons daar gaan inloer? Mercusie, ons is Montekies. By 'n Capulet partytjie sal hulle mos vis asmaak van ons. Ah, maar lafhartigheid het nog nooit 'n seeleeu wyfie beïndruk nie. Ons is dood, ons is dood. Wat sien ek daar oorkant? Kyk, my goeie Benvolio. Ek gewaar ons Romeo op daardie rots. O, Romeo! Mercusie, wat dink jy skort met my seun? Met jong Romeo? Hy het sekere visgraat ingesluk en nou steek die ding hom dwars in die krop. Ek dink hy het slegte spysvertering van al hy seeslakke. Mercusio, jy is Romeo se beste vriend. Gaan kikker hom so 'n bietjie op. Kom, die een wat al op jong ouderdom oor die lewe treur. Ek sal kyk wat ek kan doen. O, Romeo! Romeo! O, Romeo! Romeo! O, so kriegel nie! My rug, my rug! Sê iets, Romeo, al is dit net een verveel, kom aan! Ek staar op my maag! Romeo, wat verkeer laat jy branderij? Pas op, boy! Dit gaat seer wees, ek nie dit! Dit was nou kopstamp lekker! Wat gaan aan met jou, Romeo? Het my klein Romeo 'n probleempie? Sê ons, ons is maats. Ons is aan jou kant. Kom, staan nader. Chirip, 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 ch
julle. Ek is niemand nie. Niemand is verlief op my nie. Ek is eensaam en ek het iemand nodig. Iemand wat wel lief is vir my. Iemand wat altyd aan my sy wil bly. Nee. Ek soek 'n meisie wat aan my getrou is. Iemand om mee saam te swem tussen seevier en jellyfish. Die meisie moet my vat soos hy my kry. Sy moet my verstaan en gek wees vir my. Wag, Romeo, my goeie maat. As jy 'n meisie soek, wel, dan het ek raad. Ek weet hoe, waar en wanneer. Ag, Mikusu, los my tog uit. Luister nou na my, Romeo, kom. Dis die kans van 'n leeftyd. Moenie hierdie kans verspeel nie. Ek praat van 'n hele sweter joel, hals oor kop, oulike seeleeuwwyfies. Mikusu. En hulle wag al hulle lewe lank vir jou. Asseblief. Dink net, Romeo, 'n buffet ete van sweerige sekels. Een ware vissermansparadijs. Ek is nogal honger. Nee, partijkie meisies draf dier kerels. Ek soek na een ware perl. Enige rop is wat jylle sê, maar waar liefde wil ek hee. Ek soek iets meer as somme nog net een vis in die see. Ek soek een meisie wat my hoendervleis sal gee. Ek soek een meisie wat by my sal pas. Ek soek een meisie wat by my sal pas. Ek soek een meisie wat by my sal pas. Een wat by my sal pas. Kom ons hou, Makiti. Makiti hou. So, salige droefheid. Het was goed. Ja, nogal. Wat jy geleer sing? Marcus het my geleer. Romeo. Luister maar na hom, hy weet waarvan hy praat. Hy weet nooit waarvan hy praat. Miskien nie, maar jy weet nooit. Ek weet altyd waarvan hy praat. Reg, Romeo, nou moet jy mooi luister, sodat jy weet wat aangaan. Vergeet van hulle. Kyk net na al die kos. Maar Kusho, is jy van jou looi getik of wat? Ja. Getik. Nee, onnoosel, verstaan jy nie. Dit is 'n Capulet partytjie. Ons is Montekies. Hulle sal ons van die gras afmaak. Wat se gras? Bedoel jy seegras? Ooh, dit goeiste julle. Ek onthou nou net iets. Dit raak al laat. Luister, sien julle later. Ek gaan huis toe. Goodbye. Stadig ontspan, meneere. Kyk en leer by 'n meester. En voilà. Ek is 'n Capulet. Uitstekend, jy lyk net soos 'n Capulet. Ons is dood. Kom nou, Mercusu. As hulle uitvind, gaan daar net weer 'n bekleierery wees. En as die prins dit hoor... Dit is my kitty tyd. Ja! Ek hou daarvan om partytjie te hou. Ja? Wat 'n drillerige speklyf. Jou stuit, hartelijk welkom aan. Ek het gewoon... Die oesterkroeg is nou oop. Ek probeer die sushi. My dochter, Juliet. Goeiste. Dis 'n voorreg, my heer, om u te ontmoet. Maestro! Tango, asseblief! Laat ons dans. Jy dans lig op jou voete.
Hai, kom aan, Benpoelio. Waarvoor wag jy nog? Uitnodiging? Toe, kom aan! Dit gaat ons nooit werk. Dis klaar, praat met ons, ek weet dit. Welkom, welkom. Nancy, dis ek, dis ons. Bing, bang, baboom, bang, bing. Wees gegroet, my vrinne met die vinne gaan het wel skitter. Dit gaan goed met my ook uitstekend om die waarheid te sê. Maar kusje, kijk of jy kan gedra. Ek wil nie wees, ek wil rarig nie wees. Bly stil en glimlag. Hallo, lekker partij. Ja! Van haar af. Hai daar! En wat soek een oulike seeliewijfie soos jy in een plek soos die? Ek wil nie wees nie, rarig. Ek wil ook nie, wacht. Ek wil nie wees, ja, ek wil nie wees. Wow! Jy weet, Juliet, ek is nog nie getrouwd nie. Gids, ek wonder hoe kom nie. Nou ja, toe, bly jy even. Ek het intussen een baie belangrike besluit geneem. Ek ga jou papa iets vraag, iets baie belangrik. En wat precies? Is dit wat u my pa wil vraag? Nou wel, Juliet, ek beplan om jou vanavond die gelukkigste meisje te maak wat daar is. Kom maar hier. Ek is niet so gelukkig. Juliet, sy vader. Welkom. Kapilet. Net die man met wie ek wil praat. Ek wil jou om Julie in sy hand vraag dat ek met haar mag trouw. Ai. Ai. Wat is jou sterreteken? Wacht, moet nie sê nie. Vaterdraar. Ek is so jammer. Ek moet gaan. Ek het het geriet. Ons moet het weer doen. Jammer, ou kappie, dit is een romantische noodgeval. Gereed, lichte! Liefde, dit word gevonden. Liefde doen oor al die ronde. Ja, wanneer is jy lief? En wijfie ontmoet toen liefde die ronde is op hulle monde. Pieboe, wat die boe die doe? Wat een verleentheid! Diddelie doodelie doodelie doe! Kan ek jou papa noem? Hoi, dis my meisie daai! Dan gaan ons maar nou. Weg is ons. Romeo. Dan gaan ons maar nou. Weg is ons. Romeo. Kom maar, laat ons spore maak. Ek gaan my nou. Oeps, ek het amper vergeet. Ek is terug. Wat gaan hulle sê as ons aan hom so te ontmoet? Ach, laat hulle praat. Hier sê weer. Die laaste keer, ek beloof, ek moet gaan. Huh?
ken ek jou. Romeo! I'm on Tacky! Genade! Hoe het hy daar? So jammer, u majesteit, niks weg! Dit was lekker hoor, ons moet dit weer gereeld doen! Dankie vir alles! Kos was heerlik! Majesteit! Moenie vergeet nie, jy wil mos spiekeries lyk van die groot troue môre onthou. Groot troue? Groot troue! Ha, goeiste, wat 'n partytjie! Dis die ultimate nie, die garnale was tops. Hey, Romeo, het jy daai prins se gesig gesien? Romeo! Hey, Romeo! Romeo! Oh, Romeo! Waar bevind jy jou, my geliefde? Hy weet net mooi niks van liefde af nie. Oh, Romeo! Romeo! Waar bevind jy jou, Romeo? Oh, die aand is nog jonk. En my beminde, wag vir my. Hey, wil jy nou meer? Die klein minnaar ontglip ons soos 'n glibberige oester. Dit klink lekker. Nee, dankie. Ek hou my figuur vir die meisies. Dis my meisie. Dit is my geliefde. Romeo. Romeo, Romeo. Waar bevind jy jou, my Romeo? Hier, ek is hier. Romeo, 'n Montekie, 'n seun van ons gesworde vyand. Wee my. Maar dit is nie sy kleur wat my vyand is. Wat maak kleur tog saak? 'N Vis in enige kleur ruik tog net so lekker. O, Romeo, as jy net van kleur kon verander, dan sou jy my kon vat en ek sou vir altyd joune wees. Ek vat jou woord daarvoor. Ek sal enige kleur wees wat jy wil hê. Wie is daar? Hoe kan ek vir jou sê wie ek is, beminde? Jy weet my naam en my kleur is jou vyand. My ore het jou nog nie 100 woorde oorblaf nie. En tog herken ek die klank van jou pragtige stem. Moet ek groen wees vir jou? Wag, hoe lyk dit met rooi? Net soos jy is, bemin ek jou. Jy, my ster, bly my getrou. Ek sal jou lief hê, nou en vir ewig, en aan jou sy bly. Yeah.
Juliet? Dis my pa. Kom, papa. Julie. Jy moet wegkom. Juliet, waar is jy? Romeo, as hy jou hier betrap, gaan... Juliet. Juliet, sal jy... met my trou? Juliet? Ek kom, papa. Ja, ja, 1000 keer ja. Juliet, wat maak jy daarbo? Juliet, kom môre na eerwaarde Lauren se kerk. Ek sal daar vir jou wag en dan kan ons trou. Juliet, dis verby jou slaaptyd. Ja, papa, ek is op pad. Totsiens, my geliefde. Dit sal vir my soos 1000 jaar voel tot môre toe. Afskeid, dit is so salige droefheid. Jou beste fin voorsit vir die groot bruilof môre. Luister, Benbulu, hierdie een is vreksnaaks, glo my. Wat het die armvis op die sandbank gaan soek? Ek weet. Hy wil met die bankbestuurder gaan praat. Snap jy? Sandbankbestuurder. Nou goed, hier is nog iets. Hoekom was die sandvlooi so moeg toe hy laat by die huis aankom? Hy het van die oggend tot die aand hond gery. Wat maak see miau, see miau? Een seekat met een kleinkie! Wat het die krap gesê, he, toe hy in die seewier verstrengel geraak het? Kelp! Kelp! Ek is die koning van komedie! Eerwaarde Laurens! Eerwaarde Laurens! Eerwaarde Laurens! Borrel en bruis, hier is een maaltijd thuis. Padavis, oeg, braai hoenderboot. Middag eten. Smakelijk. Eerwaarde huh? Laurens. Eerwaarde. Eerwaarde Laurens. O, Romeo, hoe gaan dit my seer? Ek is verlief, eerwaarde. Dis uitstekend, uitstekend, o, seer. En wie is die jonge dame? Juliet, van die Capulet-familie. Nou, ernstig? Wat? Is jy besete? Wacht, eerwaarde Laurens. Al wat ek vraag is dat jy ons trou. Wat?
Jylle trouw, Montecchi en Capulet. Ja. Is hy jou trolley af krankzinnig? Asseblief, eerwaarde. Jy is die kluts kwijt. Kan jy jou indink wat sal gebeur as ek Montecchi en Capulet trouw? Asseblief, eerwaarde. Ek is lief vir haar. A Capulet en a Montecchi, eh? A Montecchi en a Capulet. Goed, Oosien. Ek sal dit doen. O, dankie. Dankie, eerwaarde Laurens. Misschien sal die huwelik vrede bring tussen die twee families. O, Romeo, my seun. Romeo? Romeo? Juliet! Hier is sy nou. Kan jylle nie wacht op na die trouwe nie? Ek het haar lief met my jylle hart. En ek het hom lief met my jylle hart. Ek kan sien, jylle is haastig, so ek sal gauw maak. Smaak lekker saam met roomys. Jellyfish man, wat anders? Wacht. Hier is nog een. Sê my, wat noem jy 'n Capulet met een breinsel? Briljant! Ek gaan maar die ene. Sê my, wat het jy wanneer jy 'n Capulet tot by sy nek in sand begrawe? Nie genoeg sand nie. Weet jy hoe om 'n Capulet te red wat besig is om te verdrink? Nee, dis goed. Wat is die verskil tussen 'n seeslak en 'n Capulet? Die een is 'n vieslike aasvreter wat op die seebodem rondseil en die ander is 'n seeslak. Sê my gou, wat noem jy 500 dooie Capulette op die seebodem? Nee, 'n goeie begin. Ek lag my nog 'n papie. Thank you.
Goeiste, 'n mondjie en 'n kapulet saam. 'n mondjie en 'n kapulet, se vriendie. Ja. Dit is afgryslik. Skandalig. Maaglik. Vergaandig. Dit maak my na. Absoluut skokkend. Absoluut. My oë bedrieg my. O, dis eenvoudig nie reg nie. Ek dink hulle is 'n oulike paar. Reg word groot, man. Aan die ou speklyf. Ek hoop hy stik aan sy eie neus. Hy lyk briesend. Oejo, dink jylle miskien hy soek na jylle? Hai, hai, wat gaan hy doen as hy jylle nie in die hande kry nie? Mikusjo, Benvolio, kom aan! O oh, nee! Kom aan, kom aan! Nee! Hier kom groot moeilikheid, ek sien dit. Oh.
Merkusjo, miskien moet ons maar gaan Merkusjo. Hai, hai, het jy gehoor van die Capulet wat so vieslik vuil was toe hy in die water val? Het hy 20 kilogram verloor? Kom aan! Jy weet, Merkusjo, ek dink ons moet liever gaan. Net nou betrap die Capulet ons hierso. Dink jy ek gee om vir Capulet? Versigtig nou! Wag, hier's nog een. Hoekom sukkel Capuletto om aan die slaap te raak? Uitstekend, nou het jy hom kwaad gemaak. Nee, hulle vergeet om hulle oë toe te maak. Ons was er net op pad om te gaan. Waar is Romeo, hè? Dit gaan baie seer wees. Hoi, ou Speknik. Ek wonder hoe diep die see sal wees as jy nie daarin is nie. Ek is so jammer. Waar is Romeo? Romeo, waar bevind jy jou? Wanneer laas het jy jou eie vinnig gesien, hè? So snaaks. So snaaks. Hou op! In majesteit. Juliet, hoort aan mij! In majesteit, u is te laat. Sy is lief vir my. My dogter. Juliet, was lief vir jou? Hoi! Oh, Speknik! Ek dink dis hoog tyd dat jy op die eet gaan. Nou ja, ek moet by die huis kom. Mooi bly. Is daai ding jou neus of balanceer jy 'n strandbal, hè? Is dit jou brein wat vorentoe geglip het? Merkusjo, asseblief, kry in. Romeo, nie moenie daar opgaan nie. Jy is so vrek lelik, ek kan nie sien waar jou gesig eindig en jou boude begin nie. Merkusjo, asseblief. Romeo, my seun. Ek weet nie of jy besig is om vorentoe of agtertoe te loop nie. Jy weet, Prins, jy is so groot en vet. Jy kan skade weer verkoop. Merkusjo, kry in. Ai, doei, die man gaan seer kry. Jy is so vet, as ek op jou roer klip, dan verdwaal ek. Ek kan sien jy is op 'n seekots dieet. Merkusjo. Elke stukkie seekots wat jy sien, dieet jy. Merkusjo, ek smeek jou. Toe maar, Romeo, die prins is so onnozel. As hy van 'n kraan sou afval, moet hy stilhou en aanwysings vra. Keer my of ek lag my dood. Merkusjo. Merkusjo! Romeo! Merkusjo! Hoekom het jy tussen ons gekom, hè? Ek het gedink dit sal beter wees. Kom soek môre na my, want die haie daaronder hou nie van afval nie. Merkusjo! Huh?
Van trouw. Ja. Oh, my skadebol, ek is mal oor jou, my vrou. Oh, vanaand, my vrou, maar met jou trouw. Skadebol. Ek gevat in my manel en my keel. Oh, my skadebol, ek het stijl. Oh, my skadebol, ek het stijl. Ja. Ek is aan die stuur van my aantrekkingskracht. Oh, my skadebol het lang gewag vir die dag. Oh, my skadebol, wat glimlach. Mense sê vir my, ek weeg te veel. Oh, my skadebol, die skaal bly heel laag. Sê my dat my neus voor my oe uitpeel. Hy is dit jaloes en moet op hou neel. Oh, my skadebol, sjoe, ek smeel, ja, ek smeel. Smear.
O, ai, arme Romeo, daardie prins. Hy maak my darm so vies, regtig. Hy moet hom reg ruk. Ek weet wat jy nodig het, baie speeltyd. Is nog iets wat jy nodig het, en dis dat ek vir jou 'n liedjie sing. Nou toe, wil jy my liedjie hoor? Goed dan, hier is my liedjie. Sterretjie in donker nag, waar kry jy jou wonderpraag? Hoog hang jy bo see en land, skitter daar soos diamant. Sterretjie Nou maar goed, sien jou en dankie. Wat? Wat? Hy het Romeo na Highland toe verban en jy moet vanaand met die prins trouw. Ek weet nie wat om te sê nie. Ek weet nie wat om te sê nie. Ek weet nie wat om te sê nie. Hey, toch, arme Juliet. As jy my vraag, het jy hem keuse nie. Jy sal my met die prins in die huwelik moet tree. Wat sal help besluit of jy aan die prins kan stuit. Het ek hier van die en een groot stuk van daai. Dan die oorskiet van my ver my slaai. Drink die slaapmiddel voor jy trouw. Amal sal dink, dis verby met jou. Moenie vrees nie, ek sal Romeo stuur. Hy sal jou wegneem ver van hier. Drink nou my tweet. Drink, Juliet, of laat vaar jou geliefde vir altyd. Drink, Juliet, of laat vaar jou geliefde vir altyd. Drink, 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 drink. Die kraai neste wat ons bou om andere te bedrieg. Slechte nuus. Juliet is dood. Juliet. Vrou mense, dat is altijd een verskoning. Juliet. Ben Julio. Ek moet Romeo gaan vertel.
Nee, wag. Ben wil jou wag, ou seun. Jy verstaan nie. Wag, kom terug. Laat ek verduidelik. Jy verstaan nie. Asseblief, wag. Nee, goeiste. Wat gaan ek doen? Wat gaan ek doen? Wat gaan ek doen? Ek moet hom agterna sit. Ben voel jou. Wag. Ek moet nooit opgehoud met draf nie. Hoe kom dat je toch zo lastig wees? Wacht, luister nou. Ik ga met Romeo gaan waarschuwen. Nee. Toen ook gaan draaien. Baie snaps. Dat is die flauwste grap in die boek. Jij bijt mij sterk nek schreeuwen. Ik lach mij dood. Je wil heerlijke. Romeo! Benvolio! Romeo! Benvolio, my ou maat! Wat soek jy? Vertel my van Juliet. Is sy nog lief vir my? Ach, ek kan nie wag om haar weer te sien nie. Het sy jou met 'n boodskap gestuur? Oh nee. Ach, dit maak nie saak. Luister, Benvolio. Ek het gisterand 'n droom gehad waarin ek en Juliet net ons... Waar... Benvolio? Waar... Oh? Romeo, sies. Doe het. Waar gaan jullie nou? Ach, toch niet alweer niet. Romeo, wacht! Wacht, kom! Romeo! Wat is jy werd? Vat vir jou een hart van myself een gestert. Jy sal het geniet om aan hom te bijt. Kom aan, skat op, dit is jy tans tijd. Jou armzalige visbrein was jou oe groter as jou maag. Wonderlik. Knap gedaan, nou is jy nie moeilikheid.
Wonderlik. Die moeite en dat net voor een happy. Nee, niet weer niet. Stop! Kom Sam, als jij wil weer. Geen probleem niet. Draai jij nou op, ik zei jou moet straf met je geweer. Rek, ik vraag jou nou een keer mooi. Ik vraag jou een tweede keer mooi. Nou, dat genoeg gehad, het jy nie oor in die stoute haai. Ja, is tyd. As ek moet draai, sal ek sê, hy het een groot aandag te kort verdien. Aandag te kort? Wees my genadig, meneer haai. So'n mooie vis moet een goeie hart hê. Dan sal ek maar versterkings moet inroep. Hulle is allemaal van my school. En hulle is allemaal omgekrap. Iemand kort een pak slaag en looi hom. Hasta la vista, ou baas. Ek sal weer kom kyk. Hasta la... Wat ook al. Romeo, waar bevind jy jou? Is hierdie vijande? Capulet? Montecchi? Kijk hoe jy hart daartoe gelei dat jylle kinders dood is. Dit is een straf vir ons allemaal. Dit is een straf vir ons allemaal. Een straf vir ons allemaal, ja. Dit is ek.
Julle hou so wraggies 'n partytjie sonder om my te nooi. O, oh, ek voel gekwes oor die hoof gesien en die gesig gevat. O, oh, hierdie partytjie is dood. Toe julle word wakker. Opstaan tyd! Kom aan, gaan kry 'n grot ergens. En hy een, en 'n twee. Ja! Kapitein. Daar is iemand hier wat jou baie graag wil ontmoet. Ek is nog nie getroud nie. Waar bevind jy jou, Romeo? Maar jylle kan my soenie noem. Dis my bynaam.